Om 'n kort haarstyl volume en hoogte te gee deur net jou vingers te gebruik, het jy die sterk sculpting hair gel nodig. Druk so 0.5 teelepel hoeveelheid in jou hande en masseer dit net in die gedeelte waar jy wil hê die hare moet opstaan, soos hier bo op die kop. Kam nou jou styl in plek soos jy dit visualiseer. Gebruik vereers net jou vingers soos 'n hark om die nuwe haarstyl te laat lê in die rigting waarin die haardroër blaas. Nou dat die styl vinnig en maklik droog geblaas is, kan jy dik hare meer sportief laat lyk deur opstaan hoogte in puntjies hier en daar te skep met die Polish Wax Wax. Baddie skep so 'n mespunt grootte van die Polish Wax Wax. Vryf dit warm in haar hande en versprei dit deur haar hare tot sy van die finale effek hou.